Ek hoop ons is nou weer op lyn. Ek dink ek sal nou deur Jan getag word om te sê, maar weer gaan ons aangaan. Ons is by die skrifgedeelte Romeine 8 vers 20 tot 27. Ek lees Afrikaans 83. Die skepping is immers nog aan verydeling onderworpe, nie uit eie keuse nie, maar omdat God dit daaraan onderwerp het. Daarby het hy die belofte van hoop gegee. Die skepping sal self ook bevry word van sy verslawing aan die verganklikheid, om so tot die vryheid te kom van die heerlikheid waaraan die kinders van God deel sal hê. Ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. En nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees ontvang het as die eerste gawe van God. Ons sug ook. Ons sien daarna uit dat God sal bekend maak dat hy ons as sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van die verganklikheid bevry. Ons is immers gered en ons het nou hierdie hoop. Wat 'n mens al sien, hoop hy tog nie meer nie. Wie hoop nog op wat hy reeds sien? Maar as ons hoop op wat ons sien nie, wag ons daarop met volharding. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê word nie. En God wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Ek sien ek via WhatsApp laat weet, terwyl jy gelees het, Sissa het hy gedrop, so wil jy net vir jou weer daai vertaling uitlees nie, asseblief. Moet ek van die begin af lees? Ja, asseblief. Okay. For against its will, the universe itself has had to endure the infertility resulting from the consequences of human sin. But now, with eager expectation, all creation longs for freedom from its slavery to decay and to experience with us the wonderful freedom coming to God's children. To this day, we are aware of the universal agony and groaning of creation, as if it were in the contractions of labor for childbirth. And it's not just creation. We who have already experienced the first fruits of the Spirit also inwardly groan as we passionately long to experience our full status as God's sons and daughters, including our physical bodies being transformed. For this is the hope of our salvation. But hope means that we must trust and wait for what is still unseen. For why would we need to hope for something we already have? So because our hope is set on what is yet to be seen, we patiently keep on waiting for its fulfillment. And in a similar way, the Holy Spirit takes hold of us and our human frailty to empower us in our weakness. For example, at times we don't even know how to pray or know the best things to ask for, but the Holy Spirit rises up with us to super intercede on our behalf, pleading to God with emotional sighs too deep for words. God, the searcher of the heart, knows fully our longings, yet he also understands the desires of the Spirit, because the Holy Spirit passionately pleads before God for us, his holy ones, in perfect harmony with God's plan and our destiny. Okay, so wat die vraag wat ons wil vra is wat het vir jou uitgestaan in hierdie skrifgedeelte en wat beteken dit vir jou vanaand? Ons gaan Woensdag aand gaan ons spesifiek DBS, volle DBS hou saam met die gesinne. Maar vanaand gaan ons net hierdie skrifgedeelte lees en met julle los. Maar ek wil gou vinnig vra. Die laat ek my hier op my been, sy sê vir my nee, pappa, dit is bietjie te hoog vir my, so ons gaan probeer om 'n bietjie vir die kinders makliker te maak. Maar ek wil gou by regen begin. Wat het vir jou uitgestaan, Boeta? Wat beteken hierdie skrif vir jou? Van die Gees, want dit sê in die vers dat die Gees jou help baie keer, soos byvoorbeeld as jy nou sukkel om te bid, dan lei die Gees jou net wat om te sê en alles, en dit is nog vir my. Great. Ja, die skrifgedeelte spesifiek het gepraat oor die hoop en hier in die nuwe vertaling of die nuwe lewende vertaling sê hy daar wag 'n heerlike toekoms. Maar een spesifieke gedeelte wat Ananya gelees het, sê hy spesifiek trust and wait for what is not seen. Ja. En daar is dis so half vir my, ons is in 'n tydperk van vertroue wat ons nodig het en wag in 'n wagtydperk. En die Here
of die Vader wil sy seun Jesus aarde toe stuur, maar daar's 'n heerlike toekoms wat op ons wag, maar ons moet wag in vertroue dat hy ons sal kom red. En ook dan die Heilige Gees, wat ook vir my uitgestaan het, you will super intercede for us. So as ons regtig nie weet wat om te bid nie, of as ons regtig nie weet wat om te sê nie, as ons regtig moedeloos voel, God ken ons harte. En daarom het hy sy Heilige Gees vir ons gegee, sodat ons weer die Heilige Gees tree vir ons in by die Vader. Wonderlik. Is dit so? Ja, mamma het eintlik alles so uit my mond uitgevat. Maar dis snaaks want die eerste keer toe ek het gelees het iets vir my uitgestaan en toe ek het nou weer moes lees omdat ons offline gegaan het, toe dan nog goed uitgestaan. Maar ek dink mense vra baie keer, hoe kan ek nog hoop as ek kyk wat aangaan? So ons vra daai vraag, maar jy sê so, sê dit in Romeine 8, dat ons hoop op goedjies wat ons nog nie kan sien nie. En daai super intercede het ook vir my baie uitgestaan. Dit is nie net hy intercede nie, dit is hy super intercede. En net 'n rukkie na dit sê dit pleading to God with emotional sighs, too deep for words. En daai too deep for words was my ook mooi, maar nog ietsie wat vir my mooi was. Skus ek kom net gou toe gaan. By vers 26 praat hulle hierso van dat die Spirit takes hold of us in our human frailty to empower us in our weakness. Nou, selfs in daai kom die Here en hy gee ons 'n voorbeeld van hoe gebeur dit, hoe doen die Heilige Gees dit, en hy doen dit deur vir ons te intercede wanneer ons nie eens weet wat om te bid nie. Ja. So, dit is ook vir my ook. Goed. Vertel wat het vir jou uitgestaan? Ja, om aansluit by dit is vir my ook baie keer, ek weet mens net om te sê as jy bid nie, en ek dink die Here ken jou hart, en ek dink nie jy het altyd nodig om groot woorde te sê en klein sigte te doen nie, want as jy met die regte gesindheid kom na die Here toe, dan sal hy dit wat jou hart begeer en dit vir jou gee. En die Heilige Gees daar is vir ons, is ook baie reassuring. Amen. Great. Wonderlik. Ja, so daar het julle dit gehoor. Dit wat vir hulle uitgestaan het, vir my uitgestaan het, is absoluut die feit dat ons kan nie op iets hoop wat nog nie gebeur het nie. Op hierdie stadium het Jesus se koms nog nie plaasgevind nie. Ons sien in die woord dat sy koms is naby. En hierdie woord uit te bevestig dit. Hy sê dat die natuur is besig om uit te roep in baringsnood is, en dat ons ook in baringsnood is, en ons is ook in ons wese as kinders van die Here besig om uit te roep en sê, Here, kom haal ons. Ons wil nie meer op hierdie aarde wees. Maar terwyl ons nog hier is, Paulus sê, dan moet ons arbei en ons wil die evangelie verkondig. So ek wil jou aanmoedig, bly hoop versprei en so in die loop, met die feit dat ons weet, ons het 'n hoop daarin dat Christus ons gaan kom haal. So ons gaan saam bid, saam met julle as gesin, en hou gerus aan as ons afgeskakel het om hierdie gedeelte te bespreek. So ek sê, Woensdag aand sal ons ten volle die DBS groep hou, en deur die proses gaan hoe mense DBS kan hou met jou gesin. En julle sal vind, is baie interessant. Deel het my gevra, sy het my getik om af te sluit met 'n gebed, so sy gaan vir ons bid. So kom ons gaan na haar toe gaan, dan kan sy saam met ons bid. Okay, Sissie, bid vir ons. Dankie Jesus vir 'n wonderlike dag. Dankie dat ons as familie weer saam met mekaar kan wees. Dankie dat Neil en Lindsay hier kan wees en vir klein Deel. En dankie vir die gesin. In Jesus naam, amen. Amen. So daar is hy, baie julle almal, ons groet julle in die wonderlike naam van Jesus, en julle is almal great, wonderlike mense, ons baie lief vir julle, blessings.